Goeiedag julle almal. Heerlik om gou met julle te kan praat na aanleiding van die duinewind wat julle nou al reeds ontvang het. Ek dink die belangrikste goed nou wat ek graag wil deurgee, gaan oor Sondag môre en die week wat voorlê. Môre is Palmsondag. Ons wil graag ons kinders en ons jong mense verwelkom by Palmsondag. Dit sal lekker wees as julle palmtak bring, as julle vir ons kos en klerekas voorrade vir ons gee. Dis ons een van ons jaarlikse insamelings vir ons kos en klerekas. Sal lekker wees as julle dit kan bring. En dan wil ons graag ook sommer maar net vir ons kinders sê, die jeuggroepies begin weer môre ook, nadat dit nou verlede naweek, lang naweek was. Dan die week wat voorlê is die Heilige Week. Ons gaan elke oggend vroeg stuur ons vir julle 'n oordeenking wat vir die dag geldig is. En dit is nou veral vir die mense wat nou nie die aandbyeenkomste kan bywoon nie. Elke aand hierdie week, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag en Vrydag aand, is daar 'n meditatiewe diens om 6 uur binne in die kerkgebou, waarin ons julle baie graag wil uitnooi. Die diens is nie veel langer as 'n halfuur nie, indien hy ooit 'n halfuur lank is. Donderdag aand gaan ons nagmaal vier, dan gaan hy waarskynlik 'n klein bietjie langer wees. Maar ons wil graag probeer dat jy teen voor donker alweer by die huis kan wees. Dit is nou dis nou Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag en Vrydag aand. Vrydagoggend 8:30 is ons goeie Vrydagoggenddiens. Dis die Heilige Week. Daar is Saterdag, is daar dis nou Saterdag die 3de, 'n stil Saterdag, dan is daar 'n retreat, silent retreat vir die van julle wat die Saterdag gaan regtig op 'n stil manier wil deurbring. En dan volgende Sondag, dit is dan nou die 4de, is Paas Sondag. Daar sal weer 'n vroegoggend oordeenking wees vir die mense wat nie by die kerk kan wees nie, maar 6:30 gaan ons by die kerk bymekaar kom, dan vier ons 'n opstandingsgebedsgeleentheid. Daarna ontbyt ons, almal bring julle eie ontbyt en ons ontbyt lekker saam, en dan om 8:30 is ons Paas lofsangdiens. Dit is die week wat voorlê, beginnende môre op Palmsondag, elke dag die oordeenkings wat julle vroegoggend kry, elke aand die aandbyeenkoms. Volgende week Vrydag, dan die Goeie Vrydag, stilwees retreat Saterdag en Sondag die opstandingsfees, saam eet, saam ontbyt en dan die heerlike lofsangdiens wat saam gaan met die Paas Sondag. So dit is die week wat voorlê, dit is die belangrikste goed. Ons wil graag vir julle vra, lees maar asseblief die Duinewind met al die nuuswaardighede wat daarop ook geskrywe staan. En ja, dan sien ons mekaar môre oggend. Die aanlyn diens vir môre sal julle die skakel kry, bietjie later vandag sal julle hom kry. Mooi loop, lekker bly, sien julle dan môre.